Vriende, baie dankie dat ek vandag vanuit my huis by jou kan kom kuier en dat ons weer kan kom gesels rondom God se woord en dalk wil hy vandag weer eens iets in jou hart kom sê wat ja ons leef vandag in 'n vreemde tyd. Ons is nog steeds in lockdown hier in Suid-Afrika, want daar is 'n virus wat maak dat daar besluite geneem is wat ons onsself nou bevind in hierdie tyd en ja, ons toekoms lyk van ons maar duister. Ons weet nie hoe ons altyd gaan oorleef finansiëel nie. Daar's van ons wat dalk siek is. Maar ongeag God is nog steeds met ons. En dan laat my dink aan die teksvers van Johannes 16 vers 33 wat sê, dit het ek vir julle gesê, dat julle in my vrede kan hê. In die wêreld sal julle verdrukking hê, maar hou goeie moed, ek het die wêreld oorwin. Eerste vraag wat ons mekaar moet vra is, wat het Jesus reeds gesê? Wat het sy disippels gehoor, toe hy reeds met hulle gepraat het? En dit is op die vooraand, net voordat hulle vir hom in gehegtenis gaan neem, en hom te kruisig. Is dit wat hy gesê het, en jy kan dit in die vorige hoofstukke lees. Ek gaan na my vader toe, om vir julle 'n plek voor te bring. Met ander woorde, maak nie saak wat met ons gebeur nie. Maak nie saak hoe dit gebeur nie. Ons het 'n toekoms. Saam met God het elkeen van ons 'n toekoms. En dan die tweede ding wat hy ook gesê het is, hy is die wynstok. Ons is die lote. Ons het hom nodig. Ons moet tot die besef kom dat ons by hom ingeskakel is en moet bly. Dat maak nie saak wat oor ons pad kom nie. Ons in hom is. Daarom sê hy, in my sal julle vrede hê. Beteken dit vrede van konflik? Beteken dit vrede van oorloë? Ons sien dit nog steeds vandag. Ons sien nog steeds hoe mense mekaar haat en teenoor mekaar optree. Wat bedoel Jesus hier? Nou die oorspronklike taal sê, hierdie vrede is om in algehele mens te wees in hom. Om heel gemaak te word. Wanneer jy in hom kom, word jy heel gemaak. Want die wêreld, die omstandighede waarin ons onsself bevind, maak ons gebroke. En daarom moet ons 'n verlosser, 'n geneesheer nodig wat ons kan heel maak. En dan net daarna dan sê hy, in hierdie wêreld sal julle verdrukking hê. En dit het my laat dink, hoekom beklemtoon dit hier, in hierdie wêreld, is daar twee soorte wêrelde, wat hier te sprake is. Ja, dis die wêreld, waarin ek en jy onsself bevind, met al sy probleme, siektes en peste, en sondes, en mense wat gebroke is, is daar ook die wêreld van God. Maar nou fokus hy, nou kom Jesus se woorde en het fokus eers op hierdie wêreld. Hy sê, hierdie wêreld sal verdrukking hê. En hierdie verdrukkings is al hierdie goed wat hy genoem het nou. Sondes, siektes, omstandighede wat nie ten gunste is van die mens nie. Hy sê, maar hou goeie moed. En ek wil dit dadelik direk vertaal na die Engels toe. Be of good cheer. Ons gemoed moenie afhanklik wees of gekoppel wees
aan ons omstandighede, aan dit wat rondom ons gebeur het, te doen. Want ons is bekommerd. Wat as ons nie kos het nie? Wat as daar nie vir ons voorsiening is nie? Wat is as ek siek is? Hoe hou ek my gemoed goed? My gemoed kan alleenlik goed wees, as my gemoed nie gekoppel is aan dit wat my wil aftrek, maar juist dit wat my wil optel, en dit is Jesus Christus. Hy het in hierdie wêreld ingekom, met sy wêreld, sodat my gemoed en my omstandighede, my manier van wees, nie gekoppel is aan hierdie wêreld. En wat dit ook sê is, en ek dink ons vat hier 'n bietjie mis, en dit is, wanneer ons na hierdie twee wêrelde kyk, dan dink ons is hierdie wêreld, waar die sonde is en al die slegte goed is, en hierdie wêreld van God, is waar die goeie goed is, en wat reg is. Maar hierdie goeie goed wêreld, het ons net op sondag gesustein. Sondag leef ek anderste. Sondag praat ek anderste. Sondag glo ek anderste. Terwyl Godse wêreld in hierdie wêreld waarin ons onsself nou bevind, integreer, inkom, deur die koningskap wat hier bevestig is. Deurdat Jesus in hierdie wêreld ingekom het. Dis hoekom hy moes na hierdie wêreld toe kom, om sy koningskap te kom bevestig hier in hierdie wêreld. Sodat hierdie wêreld verander kan word na sy wêreld toe. En daarom sê hy, ek het hierdie wêreld oorwin. Nou, ons het gehoor dat Jesus hier is op 'n vreemde manier, want ons sien nog steeds dat sondes hier is. Ons sien dan nog steeds dat siektes mense neutraliseer en selfs doodmaak. Ons sien nog steeds dat daar haat is. Ons sien nog steeds dat daar pes is. Waar is hierdie oorwinning? Jesus hier is op 'n vreemde manier en hierdie oorwinning is nie volgens dit wat ons die norm is in hierdie wêreld ervaar nie. Jesus se oorwinning kom juist deur ons lewens, deur hoe ons leef. En wanneer Jesus dan praat van sy koninkryk, toe hy reg in die begin gesê het, nou die koninkryk van God naby gekom, het hy alreeds sy oorwinning en sy koningskap kom vestig. Die kruisiging was nie die oorwinning wat toe net behaal is nie. Die kruisiging was die bekendtoning van die oorwinning wat reeds in Christus is. Sy kruisiging moes vir ons kom vertel van wat Jesus reeds is. Daarom, wanneer jy dan na die oorspronklike taal gaan kyk oor wat is die koninkryk van God, is die betekenis die volgende. Hierdie koninkryk word beklemtoon, manifesteer waar die koning is. Waar ook al Jesus is, is sy koninkryk, is die manifestasie van sy koninkryk. En dit het hy kom vir ons wys, toe hy op die aarde is, deur die wonders en die tekens wat hy gedoen het, deur die uitsprake wat hy gemaak het. Jesus is die koning. En daarom kon hy alreeds die oorwinning afkondiging voor die kruisiging. Want hy is van die grondlegging al die koning. En ek en jy, en wat hierdie woord oorwinning beteken, is die klassieke woord Nike, waarvan daai sportbrand vandaan kom, beteken oorwinning. Die ander woord van oorwinning daar sou beteken prevail. Met ander woorde, Jesus het gekom en dit wat geskryf is, dit wat die norm is, het hy geoverride met sy koningskap. En hoe doen hy dit? Hy doen dit in my en jou lewe. Hy kom
en hy Heer is in ons leven. So oor waar ek en jy beweeg. Daarom kom die Bybelskryver en hy sê, ons is nie deel van die wereld, maar ons is in die wereld. Want die wereld, ons is uit die wereld uitgeruk in Godse wereld, en maar omdat ons in Godse wereld is, kom ons en beïnvloed hierdie wereld met Godse wereld, die in my lewe. Daarom, wanneer ek dan leef, moet ek so leef, dat ek as oorwinnaar in hom leef. Wat ek aanpak, wat so omstandighede, wanneer die verdrukkings my kom druk, leef ek in oorwinning, want Jesus is die koning. Hy het die wereld reeds oorwin. Wanneer ek hom erken as die koning, is my manier van leef in hom. Buiten hom, sê Paulus, kan ek nie beweeg nie. Buiten hom, kan ek nie wees nie. Ek het hom nodig. As Heerser, as verlosser, as krag in my lewe. Buiten hom is daar nie 'n verbintenis nie. Ek moet myself verbind aan hom. My lewensbron, soos wat hy dan gesê het vir die disippels, jou lewensbron moet so wees soos wat 'n loot afhanklik is van die wynstok. Ek kan nie hierdie omstandighede hanteer nie. Ek kan nie hierdie wêreld beleef buite sy wêreld wat in hierdie wêreld ingekom het nie. Ek het hom nodig. Ek wil jou uitnooi vandag. En ek wil jou bring by hierdie aspek van Jesus wat reeds die oorwinning behaal het. En dit beklemtoon is antikruis, dat hy die koning is. En dat maak die saak, wat sy besluite, wat sy rigtings, wat die omstandighede oor ons lewens gebring word nie. Jesus bly die koning. En hy bly Jesus. En ons lewenswyse moet van so aard wees, dat waar ons is, ander mense, Godse koningskap, kan sien en ervaar. Hoe ek leef, hoe ek beweeg, hoe ek praat. Mag die Heere jou ryklik sien, kom ons bid saam. Heere, baie dankie vir die koningskap in my lewe. Dankie dat ek hier kan uitgaan in 'n onsekere wêreld. Maar u oorwin, u heers as koning. En ek wil bid vir elkeen jy, dat u ons sal help om werklik waar gesante in diens van Godse koninkryk kan wees. En ons sê vir u baie dankie, in Jesus naam. Amen.